Hallo en welkom by vandag se video, waar ons die cross join in sal gaan ondersoek, 'n tipe verbinding wat elke ry van een tabel met elke ry van 'n ander kombineer en sodoende alle moontlike kombinasies tussen die twee skep. Kom ons kyk hoe dit werk, wanneer om dit te gebruik en hoekom dit beide kragtig en riskant kan wees as dit nie versigtig hanteer word nie. 'n Kruisverbinding word gedefinieer as 'n tipe SQL-verbinding wat alle moontlike kombinasies van rye tussen twee tabelle terugstuur. Dit is belangrik om daarop te let dat 'n cross-join nie 'n verbindingsvoorwaarde vereis nie, wat beteken dat daar geen behoefte is aan 'n on-klousule nie. Byvoorbeeld, as tabel A het 5 rye en tabel B het 4 rye, die cross-join resultaat sal bevat 5 keer 4, wat gelyk is aan 20 rye in totaal. Hier is 'n voorbeeld van cross-join sintaksis. Kies produkte, produknaam, kategorie, kategorienaam van produkte, kruisverbinding kategorie. Hierdie navraag koppel elke produk met elke kategorie. Die cross-join is nuttig vir die genereer van kombinasies, soos om elke produk met elke kategorie te pas of vir die toets van verwantskappe binne datastelle. En dis dit vir ons kyk na die cross-join. Jy weet nou hoe dit werk, hoe om dit te gebruik om kombinasies te genereer en hoekom jy versigtig moet wees met groot datastelle. Dankie vir die kyk. Moenie vergeet om te like, te deel en in te teken vir meer SQL tutoriale nie. Sien jou in die volgende video.